Sit hier met so 'n nommertjie hier in my hand wat ek baie graag in my kantoor gebruik, want dit help my om papier bymekaar te hou. Jy weet, as ek nie baie keer papiere bymekaar hou nie, dan is dit wanorde, totale wanorde, en hierdie help my regtig om orde te skep ook in die Vitamp kantoor. Weet jy, maar baie keer voel dit of jou lewe en my lewe uitmekaar uitval. Dit voel na wanorde. Dit voel gedisoriënteerd, soos ons jaag, soos ons besig is, soos ons rondspring en beweeg, beweeg in ons koppe, beweeg in ons motors, beweeg te voet en rondhardloop om orde te probeer skep, om alles bymekaar te hou. Dan fokus ons op hierdie ding, dan fokus ons op daardie ding en dan jaag ons agter hierdie aan en ons jaag agter daardie aan. Weet jy, terwyl Matteus 6 vers 33 sê vir jou: Soek allereers die koninkryk van God. Stel God eerste in jou lewe. Sit hom in die middel van alles. Fokus op hom. Sorg dat jy elke dag stil raak saam met hom. Soek allereers die koninkryk van God en dan sal hy vir jou al die ander dinge gee. Wat doen die mens van vandag? En ek ook, ek is net so skuldig soos jy. Weet jy, ons fokus op al die ander goed. Ons jaag na al die ander goed. Ons hardloop agter al die ander goed aan. Ons passies lê daar, ons energie lê daar in plaas van dat dit lê in God. Die een wat vir ons orde gee, wat vir ons orde bring. Die een wat sê: "Soek allereers my koninkryk en ek sal al die ander goed in elk geval vir jou gee." So kom ons leer om ons fokus af te haal van die ander goed en ons fokus te sit op God. Want dit gaan balans bring in ons lewe en hy gaan daardie balans bring. Al die ander goed gaan hy vir ons gee. Ek en jy kan dan in vrede en in vreugde ons lewens leef met ons oog gefestig op hom, want ons lese ons wagwoord: soek allereers die koninkryk van God.